Goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, het julle lekker geslaapies? Man, wat 'n wonderlike voorreg om vandag weer in hierdie sonskyn weer wat Koning Jesus vir ons gegee het, saam met my boetas en sissas om 'n tafel te kan wees en meer van Koning Jesus se woord te kan ontvang. Maar kom ek en jy maak oogies toe. Here, baie dankie vir 'n wonderlike nagrus. Here, gaan met ons deur hierdie dag, behoed en bespaar ons, lei ons, Here. O Here, U weet die vyand is lustig. Die vyand wil ons wegrokkel, Here. En die vyand wil kom om te steel en te verwoes, Here. Maar my God het gekom en ek het gesê, ek is hier om vir jou 'n oorvloed te gee. Ek is jou skuilplek. Here, dankie daarvoor, Here Jesus. Abba Vader, seën hierdie woord direk uit die troonkamer uit. Ek bid dit in Koning Jesus. Nou my broer, my sussie, man, prys die Here, is weer lekker om saam met julle te wees vanoggend. Maar vanoggend wil ek u iets vra. Gisterand het ons 'n wonderlike tyd by die Bybelstudie gehad en ons het gepraat oor die liefde. Maar jy sien, as ons gaan kyk na 1 Korintiërs 13:13, kom ons lees dit, dat dit nie net my eie woorde is nie. 1 Korintiërs 13:13 sê, en nou bly geloof, hoop, liefde, daardie 3, maar die grootste hiervan is die liefde. Nou my boetie en my sussie, hierdie is groot woorde. Hierdie is woorde wat diep in jou lewe moet insak. Hierdie is woorde by my boetie en my sussie, wat jy nie ligtelik moet oop van die eerste plek. Ek wil vandag vir jou sê, as jy nie liefde in jou hart het nie, het jy nie geloof nie, het jy nie hoop nie. Want is daar die liefde, want hy sê vir jou hierso, hy sê, maar die grootste hiervan is die liefde, want die liefde oorheers dit. En ek wil vandag vir jou sê, my broer, my suster, ek wil hê jy moet mooi luister wat ek vir jou vertel. Jy's beter, jy moet beginne om 'n verhouding met God te kan bou, om hierdie liefde van hom te kan ervaar, om te kan sê, wanneer ek in hierdie liefde van God staan, kan ek my hoop op God plaas, kan ek my geloof in God praat. Maar as jy nie die liefde het, kan jy dit nie doen nie. Vat 'n klein kindjie vir sy mamma en sy pappa, of sy ouma en sy oupa. Hy sal op 'n kas staan en die volgende oomblik kan spring hy net. Want hy vertrou jou. Want hy's lief vir jou. En omdat hy jou lief het, weet hy kan hy jou glo. Weet hy is daar hoop by jou, dat jy hom gaan beskerm. En dis presies wat Koning Jesus met my en jou wil doen. Hy wil ons beskerm. En hy sê vir jou, hy sê so mooi, hy sê, en nou bly geloof, hoop en liefde. Hierdie 3 dinge is die belangrikste in jou lewe. Maar die belangrikste is die liefde van Koning Jesus. En wanneer jy daar die liefde van Koning Jesus in jou lewe het, kan jy opstaan en sê, maar ek kan in geloof vorentoe stap, want ek het hoop in my Koning Jesus. Maar om dit te doen, het jy iets nodig in jou lewe. Baie bekende psalm. Ons sê dit op as 'n resitasie, asof daar nie meer krag in daai woord van God is nie, maar ek wil vir jou vertel, hier's meer krag in hierdie woord, as wat ek en jy ooit sal besef. Hoor net wat sê hy, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Net vers 1, Psalm 23. Sê dit gou vir jouself. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hoekom kan niks jou ontbreek nie? Want jy het die liefde van God, jy het sy hoop, jy het sy geloof. Is dit nie wat God wil hê ek en jy moet doen nie? Maar ons moet hom erken as jou herder. Hy wil hê ons moet sê, Here, U is my herder, daarom ervaar ek U liefde in my lewe, daarom weet ek van U hoop, daarom weet ek van U geloof. Want sonder dit het ek en jy niks. Die liefde kan alles wees, maar jy's nie 'n herder het, wat jy liefde vandaan kan kry nie. Waar gaan jy dit anders kry? Van die wêreld? Ek en jy gaan 'n geestelike hoogmoed in beweeg. Ek en jy gaan beweeg op terreine waar God ons nie wil hê nie.
Maar die Here sê vandag vir jou, al wat oorbly is geloof, hoop en liefde. Die grootste hiervan is die liefde, maar dit is die liefde van jou herder. In Psalm 23 vers 1, die Here is my herder, ek kom niks kort nie, ek sal niks ontbreek nie. Wat ontbreek jy in jou lewe vandag? Jy sal weet. Jy leef in hy liggaam van jou. In hierdie tempel leef jy. In hierdie gedagtesgang is joune. Jy weet presies wat jy beleef. Beleef jy werklik die koning van alle konings, Jesus Christus? Beleef jy werklik sy liefde? Beleef jy werklik sy hoop? Beleef jy werklik sy geloof? Beleef jy werklik sy herderskap in jou lewe? Dis iets wat jy moet aan dink. Wat beleef jy in jou lewe? 1 Korintiërs 13:13. Maar al wat nou oorbly is geloof, hoop en liefde, maar die grootste hiervan is die liefde. Van wie is hierdie liefde? Jou herder. Die Here is my herder. Here, baie dankie vir die woord. Dankie vir die awesome tyd dat ons net kan hê, Here, ek en my boeties en sissies om die tafel, om meer en meer deel van U te kan wees, om meer en meer in U in te delf, Koning Jesus. Vader, maar ek wil vandag vir U vra, lei U ons asseblief, Here Jesus. Here, geen mens kan ons lei soos U nie, Here. Daarom wil ek U vra, Here, wees U my herder, soos wat Dawid geskryf het in Psalm 23, Here. Die Here is my herder, ek sal niks ontbreek nie, want ek het my geloof, ek het my hoop, ek het sy liefde. Here, en U sê die grootste hiervan is die liefde van daardie herder. Here, help ons om vas te hou aan daardie liefde van hierdie herder, want daar's geen herder daar buitekant wat vir my die liefde, die geloof en die hoop kan gee, soos wat U vir my kan gee, die Koning Jesus. Here, seën ons deur hierdie dag. Tel ons op na hoër hoogtes toe, natural, supernatural, en dan heavenlies. Here, ons moet groei, maar ons kan nie groei as U nie ons herder is nie. Ons kan nie groei as ons nie U liefde in ons ervaar nie. Seën ons asseblief, Abba Vader. Here, maak elkeen toe onder U bloed, seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Want U stok en U staf het my nog nooit in die steek gelaat nie. U liefde en U genade is alomteenwoordig. Dankie daarvoor, Koning Jesus. Ek bid dit in Jesus naam. Amen en amen. Boetasisa, ervaar jy Koning Jesus se liefde in jou lewe? Ek lief julle baie.